Vandag gesels ons met Dr. Dirk Herman, adjunkt van die vakbond Solidariteit. Welkom op Orania, Dr. Herman. Is dit die eerste besoek aan Orania? Nee, dis glad nie. Ek kom al 'n hele klompie jare Orania toe. Dit is my altyd lekker om te sien wat die mense hier so doen. En ek moet sê, dit is nogal altyd 'n geleentheid dat mense batterye bietjie laai, want hier is 'n klomp mense wat met idealisme werk en wat regtig hard werk. En elke keer wat mense hier sien, sien mense meer ontwikkeling. En mense sien, hier gebeur regtig dinge. Dis mense wat werklik aan die einde van die dag dinge met harde werk op die grond neersit. So ek kom eintlik redelik gereeld en dit is lekker hierdie jaar vir die eerste keer dat ons eintlik langer gekom met die doel om amper 'n bietjie vakansie te hou. En saam met my gesin was dit regtig aangenaam. Vertel ons meer van die stokperdjies en belangstellings in die lewe. Jong, ek het maar 'n vervelige soort van lewe in die sin van dat ek nie ongelooflik baie stokperdjies het soos golf speel en karre reg maak en sulke soort van goeders nie. My liefde lê maar rondom hierdie dinge wat ek doen, by Solidariteit, die dinge rondom die politiek, om ook vir ons mense 'n ruimte te skep waarbinne hulle gelukkig kan leef, om vir my dogtertjies, ek het 4 van hulle, 'n toekoms te help skep. So ek is heeltyd besig met daardie soort van goeders. En ek geniet dit regtig baie en as ek lees, lees ek daaroor. As ek dinge doen, dan doen ek dinge daar rondom. So ek het maar 'n beperkte stokperdjie galery. En dan natuurlik het ek 4 dogtertjies en daarom vat my gesin met groot vreugde baie tyd vir my. So op die oomblik is my gesin en my werk ook my stokperdjies. Hoe lank is jy al betrokke by Solidariteit en vertel ons 'n bietjie meer van wat julle alles doen? Al volgende jaar is my 15de jaar by Solidariteit, so dis al 'n lang ruk. Ek kom al daar van die mynwerkers Unie daar af. So hier net na 94 het ek begin by Solidariteit in 1997. En dit was natuurlik die tydperk gewees toe dit wat ons noem die groot platval van Afrikaner organisasies was. Daar was amper niks oor nie. Dit was ook maar so met die mynwerkers Unie wat dit nie gemaak het nie. Hulle was finansieel eintlik in effek bankrot. Hulle was bankrot in idees gewees. Toe het ons van 97 af begin om nuwe inhoud aan die mynwerkers Unie te gee. Later het hulle MWI Solidariteit geword, later Solidariteit. En vandag is ons die Solidariteit Beweging. En die Solidariteit Beweging natuurlik al baie groter as net die vakbond. Dit sluit in instellings soos AfriForum, die Help in Hand, Soltech. Dit sluit in Kraal Uitgewers, Marula Media, en beleggingsmaatskappy, finansiële dienstemaatskappy. En nou ook 'n sakeorganisasie wat ook baie nou skakel met die Solidariteit Beweging. En ons basiese doel is om te sê dat ons moet vir Afrikaners 'n ruimte in Suid-Afrika skep. En ons glo om dit op 2 maniere te doen. In die eerste plek doen jy dit de jure, dit is deur regs werklikhede te skep. Dit is ook om van reg gebruik te maak. Om deur verskillende metodes skikkings aan te gaan wat regswerklikhede kry. En daarom sal jy ons gereeld in die hof sien. Ons is AfriForum gereeld in die howe. Solidariteit het op enige gegeewe stadium 400 sake in die arbeidshof, 1200 lopende sake aan die gang. Ons het 'n regsafdeling van 35 mense. Dis die grootste arbeidsregs praktyk in Suid-Afrika as jy kyk op na ander regsfirmas, baie groter as enige ander vakbond. So dit wil sê aan die een kant is dit regswerklikhede wat ons skep. Maar ons besef baie goed dat die antwoord vir Afrikaners lê nie net bloot eenvoudig in die regstaat nie. So naïef is ons ook nie. Daarom glo ons ook om die facto werklikhede te skep. Dit is om dinge op die grond neer te sit. En dit doen ons deur prakties dinge te bou. Ons het byvoorbeeld Soltech gebou wat 'n tegniese opleidingsentrum is. En deur Soltech stel ons letterlik jong mense vry van regstellende aksie deur hulle skaars en kritiese vaardighede op te lei sodat die mark hulle moet opneem omdat hulle skaars en kritiese vaardigheid het. Ons sit goed op die grond neer, soos byvoorbeeld AfriForum, die Help in Hand. So ons glo daarin om die vak toe dinge op die grond ook neer te sit om 'n verskil te maak. Ons bou byvoorbeeld nou 'n kampus van 150 miljoen rand om jong mense op te lei. So aan die een kant het ons dus 'n regstrategie, maar aan die ander kant sê ons is nie naïef daaroor nie. Ons moet ook 'n praktiese strategie op die grond neersit. En daarvoor het ons ongelukkig geld nodig om vir Afrikaners om 'n geprivatiseerde werklikheid vir hulle self te skep waarbinne hulle leef, het hulle geld nodig. En daarom moet ons baie meer kapitaal mobiliseer om ook daarvan 'n sukses te maak. Jy het onlangs ook 'n boek geskryf. Vertel ons meer.
boek wat ek geskryf het is Basta, ons voetspore is in Afrika. Dit is 'n boek wat ek geskryf het aan my dogters. Ek het 4 pragtige dogtertjies en ek het besluit om vir hulle 'n storie te skryf oor hulle geskiedenis hier in Afrika. Die feit is dat ons is al hier van 1657, maar die geskiedenis wat opgedis word in skole en geskiedenishandboeke is 'n skeefgetrekte prentjie van die werklikheid. Dit is 'n geskiedenis wat nie 'n werklikheid is nie, wat ons kinders in 'n skuldposisie moet dompel. Dit is daardie eenvoudige geskiedenis wat hulle leer van die slagoffer teenoor die oortreder, en dat ons witters is die slagoffers wat heeltyd moet betaal, ons moet ons skuld betaal, en daarom word ons heeltyd in 'n amper minderwaardige posisie geplaas, en as ons nie ons skuld betaal nie, dan kan ons nie aanspraak maak op regte nie. Dit kan net herstel word indien ons self ons geskiedenis herstel, indien ons geskiedenis terugvat. En ek het deur Basta ons voetspore in Afrika die geskiedenis ten minste van my dogters teruggevat. Die storie gaan van oupa Hans wat hier aangekom het in 1657 met 'n skip. Hy was 'n soldaat van die VOC. Later het hy vryburger geword en 'n harde Afrika storie. Hy is deur 'n leeu opgeëet. En sy vrou, en dit was natuurlik my ouma, ouma Trein, sy het toe die leeu self gaan doodskiet. En daarna het ons 'n storie van trekboere, later getrek Natal toe, van daar af getrek binneland toe. Ons storie gaan Eerste Vryheidsoorlog toe, my oupa Groetjie, of my agteroupa Groetjie het geveg op Majuba. Daarna die Tweede Vryheidsoorlog, my ouma was self in die konsentrasiekamp, my ouma Groetjie dood in die konsentrasiekamp, haar ander seun dood in die konsentrasiekamp. En dan die stories van die opstaan na die oorlog, 1918, die 30er jare. Dis alles deel van my familiese geskiedenis. Die apartheid story, my pa het self vir my 'n brief geskryf wat in die boek opgeneem is, waarin baie duidelikheid kom dat hy is nie 'n krimineel nie. En daardie tyd het eintlik pragtige stories van opstaan en mense wat regtig binne een geslag moderniseer het. En dit is daardie brief wat ek geskryf het vir my dogtertjies om vir hulle te sê, basta, ons voetspore is in Afrika. My oproep aan mense is, vertel julle stories vir oupas, vertel julle stories aan julle kleinkinders. Ons moet die geskiedenis vir ons kinders herstel. En dis wat ek gedoen het deur Basta, om vir my kindertjies selfvertroue te gee, maar ek het dit op so 'n manier gedoen, dat enige Afrikaner wat ook die boek lees, lees die geskiedenis van die Afrikaner, binne die konteks van my eie familiegeskiedenis. Wat is die toekoms vooruitsig vir Urania en die groter volksstaat gedagte? Die Afrikaner moet meer en meer begin besef dat ons moet sorg dat ons selfstandig raak. En daarom is hierdie idee van om de facto werklikhede op die grond neer te sit, om fisies iets op die grond neergesit wat nie geïgnoreer kan word nie, is 'n besliste deel van die strategie om vir Afrikaners 'n plek in Suid-Afrika daar te stel. Hierdie de facto werklikhede wat geskep word, kan geskep word deur byvoorbeeld onderwysinstellings te bou soos wat ons doen binne in solidariteit, om antwoorde te skep vir mense daar waar hulle bly. Maar dit moet ook geskep word op 'n plek. En dit is om 'n de facto werklikheid te skep waar 'n selfstandige gemeenskap gevorm kan word. En dis wat Urania doen. Hulle doen dit en hulle doen dit baie suksesvol. Hulle doen dit deur eenvoudig te sê dat hier is 'n ding wat nie geïgnoreer kan word nie. En dis kragtig. Kom ek vat 'n klein voorbeeld. Dat hulle neem vir hulle self funksies op wat eintlik net deur 'n regering opgeneem kan word. Byvoorbeeld, hulle besluit oor hulle eie vakansiedag. Waarom kan Urania dit doen? Is omdat hulle de facto fisies prakties op iets op die grond neergesit omdat hulle dit neergesit het. Dit is nie so eenvoudig net om te sê dat luister, ons wil 'n groot volksstaat hê van hier tot in die noorde. Die hele Suid-Afrika is ons nie. Hulle sê nie dit nie. Hulle sê dat luister, ons sal vir ons 'n plek oop werk. En dis wat hulle doen op Urania. En dit maak my opgewonde. Die tyd wat ek ook hierso was, het ek iemand 'n opmerking gemaak dat hierdie mense kry nie net hulle vryheid nie, hulle verdien dit. Want hulle werk eenvoudig fisies hulle vryheid oop. En mense kry baie keer die indruk dat daar mense is wat dink dit kom maklik. Jy gaan byvoorbeeld net VN toe en jy vra dat die VN jou vryheid vir jou afkondig, of jy dink dat die Suid-Afrikaanse regering dit vir jou moet gee. Dis net een manier hoe jy dit kan doen. Dit is om fisies dinge op die grond neer te sit. En as ek kyk wat hier op die oomblik gebeur, die momentum rondom Urania, moet ek vir hulle sê, ek haal my hoed af vir wat hulle hierso reg kry.
Die simbool hier op Orania is so 'n klein mannetjie wat sy moue so opgerol is. Hulle noem hom die klein reus. En wat ek hier sien op die oomblik op Orania is die klein reus wat besig is om groot te word. En dit gaan nog die verbeelding van Afrikaners op 'n baie groter skaal aangryp.